Hoofnuus vanaand, ouers weeklaag by die ongelukstoneel in Middelburg in Mpumalanga waar 'n bus met skooliere en 'n trein gebots het. Spanning neem toe in die Midde-Ooste nadat die Hamas-leier Ismail Haniyeh sterf in 'n Israeliese aanval met wraakaanvalle wat dreig. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans op S3. Iran het die aanval op die Hamas-leier Ismail Haniyeh veroordeel. Haniyeh is in die vroeë oggendure by sy woning in Teheran in 'n vermoedelike sluipmoordaanval dood. 'n Lyfwag het saam met hom in die aanval gesterf. Hezbollah het bevestig dat sy topbevelvoerder Fuad Shukr in 'n aanval dood is. Kenners meen die aanvalle kan 'n skietstilstand ooreenkoms tussen Israel en ander Midde-Oosterse lande beduiwel. Haniyeh, Dinsdag die inhuldigingsseremonie van die Iranse president Masoud Pezeshkian in Teheran bygewoon. Hy is vir die laaste keer gesien toe hy met die landse opperleier Ayatollah Khomeini en streeksleiers vergader het. Khomeini het na die aanval gesê, dit is Iranse plig om die Hamas-leierse dood te wreek, omdat die aanval in die landse hoofstad plaasgevind het. Iranse ambassadeur in Lebanon, Mojtaba Amani, het tydens 'n nuuskonferensie in Beirut gewaarsku dat Israel van homself 'n teiken gemaak het. It's very clear that those responsible for this criminal and assassination are Zionist war criminals and Israelis. They don't stop killing people in Gaza, in children, women, in front of all of the people around the world. So we are sure that Israelis they killed brother Ismail Haniyeh, and they don't respect any laws of countries or international law. Tientalle Palestynë het in die Wes-oewer betoog nadat die nuus oor Haniyeh se dood bekend geword het. Die president van die Palestynse owerheid, Mahmoud Abbas, het die aanval as 'n gevaarlike verwikkeling bestempel en Palestynë gevra vir eensgesindheid en kalmte. Haniyeh was sedert 2017 die groep se leier. Hy het in Qatar gewoon en soms na Turkye geskuif. Drie van sy seuns is vroeër vanjaar tydens Israëlse lugaanvalle in Gaza dood. Beide Rusland en China het die sluipmoordaanval veroordeel. Israel het nie verantwoordelikheid vir die aanval aanvaar nie. Hy het in reaksie gesê hy lewer nie kommentaar op buitelandse mediaberigte nie. Intussen is 'n joernalis en kameraman van die nuusagentskap Al Jazeera dood tydens 'n Israelse lugaanval op die Shati vlugtelingkamp in die weste van Gaza stad. Die Nasionale Raad van Provinsies het die wet op toewysings, algemeen bekend as die begroting, met 43 stemme teenoor 11 goedgekeur. Dit baan die weg vir die regering om sy programme vir die geldjaar te finansier. Sommige politieke partye in die regering van Nasionale Eenheid het egter hulle bedenkinge verwoord, omdat hulle 'n begroting moes goedkeur wat hulle nie help opstel het nie. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het die begroting in Februarie aan die parlement voorgelê. 'n Parlementslid van die VF+ het haar bedenkinge uitgespreek. It also makes it very hard to support an appropriation you know does not speak to what is happening on the ground. The process therefore merely becomes a box-ticking exercise to comply with legislation. Die DA het dit ondersteun omdat volgens die party kwessies aanraak waaroor die party lank reeds besorg is. The DA supports this budget that this budget does not allocate any new funds for bailouts. It has long been the view of the DA that bailouts have caused a severe escalation in public debt, as well as caused cuts to critical public services and departmental budgets. Die MK-party en die EFF het die begroting verwerp. We reject this bill as it does not do nothing further to empower the lives of our people. We reject this bill as what was tabled before us in the council was a budget cut of 600 million to parliament budget. Die ANC het onder meer die departement van basiese onderwys en die polisie spertye gegee om van die voorstelle in die begroting in werking te stel. To improve the quality of learning and teaching, to increase number of grade 4 learners who are able to read for meaning.
thereby improving a quality of tertiary education output so that graduates can contribute towards economic development to fight inequality, poverty and unemployment. President Cyril Ramaphosa het die wysigingswetsontwerp op die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat bekragtig. Die wet herbevestig die onafhankelijkheid van die direktoraat nadat die voormalige minister van polisie, Bekkie Cele, 'n wysigingswetsontwerp ingedien het wat die kabinet en die polisie die mag gegee het om die oopot hoof aan te stel. Die nuwe wet stel oopot in staat om ernstige misdade wat deur polisielede gepleeg is te ondersoek, ongeag of hulle aan diens was of nie. Die wysigingswetsontwerp spruit uit 'n bevel van die konstitusionele hof, 'n hofgeding tussen die destydse oopot hoof Robert McBride en die eertydse minister van polisie Nathi Nhleko. Nhleko het McBride in maart 2015 geskors oor sy beweerde betrokkenheid by die uitlewering van 5 Zimbabweërs. Die hof het in 2016 beslis dat Nhleko se besluit om McBride in verband met die uitleweringskwessie as oopot hoof te skors, onwettig en ongegrond was. Die landse hoogste hof het destyds beslis dat sekere bepalings van die oopotwet ongeldig en strydig was met die grondwet, veral omdat die minister se magte onregmatig verbreed het. Die presidensiële woordvoerder het die onafhanklikheid van die oopot hoof herbeklemtoon. The new law entrenches the institutional and operational independence of the IPID and makes it clear that the directorate must be independent, impartial and must exercise its powers and functions without fear, favour or prejudice. Die hof het die parlement gelas om die tekortkominge binne 2 jaar reg te stel. Die kabinet het in Mei verlede jaar afgeteken op die wet. Die politieke ontleder Dr. Levian Dou meen die ANC se nasionale uitvoerende komitee moet diep nadink oor die party se verkiesingsuitslae en moet strategie bedink om weer lewe in die party te blaas. Die ANC se hoogste besluitnemingsliggaam vergader van môre af tot Saterdag, gevolg deur 'n ANC Legotla van Sondag tot volgende Dinsdag. Die hoofbesprekingspunt op die Legotla is die verfyning van die party se beleidsprogram wat voortspruit uit 6 prioriteite in sy manifest, waaronder NUK besluite. Die NUK vergader vir die eerste keer sedert die daarstelling van die regering van nasionale eenheid. Die NUK wil die party se treurmare by die stembus behoorlik in oënskou neem nadat dit op die afgelope vergadering van die nasionale werkkomitee druk bespreek is. Die ANC se ondersteuning het in die algemene verkiesing van 57,50% in 2019 tot 40,02% getuimel en boonop het die party sy besliste meerderheid in verskeie provinsies verloor. Harde werk lê nou voor. The loss of support by the ANC at national level should also be accompanied by a reflection on how the ANC has to move forward, being a participant in the GNU, looking at issues of service delivery, but also at the same time having to strengthen its own structures in order to be able to move forward. Ndu sê die party moet fokus op die uitvoering van sy 6 prioriteite. Look at the basic things that ordinary citizens need and at the same time talk to the challenges and concerns that ordinary South Africans are facing which resulted in them losing power. Volgens Ndu sal die party ook bepaal hoe sy verteenwoordigers in die regering van nasionale eenheid vaar. Verskeie provinsies het hulle eerste sitting van die wetgewer vir die 7de administrasie gehou. Terwyl sy openingsrede in Mbombela het die premier van Mpumalanga, Mandla Ndlovu, inwoners verseker dat hy misdaad sal bestry vir al die wat teen vroue en kinders gepleeg word. As part of our efforts to curb crime, we'll deploy at least 1,200 crime prevention wardens, will assist to enhance safety and security in our communities. These wardens will be trained and placed in crime hotspots all over the province.
Volgens oppositiepartye was daar niks nuuts in sy toespraak nie. This speech was a wish list. As usual, it lacks plan and strategy behind it. The premier didn't tell us how is he going to implement the strategy to cap poverty in the province, and it didn't dwell much on the fight against corruption and crime. Die KwaZulu-Natalse premier Tami Ntuli het in sy provinsiale rede in Pietermaritzburg gesê skoonouders op sowel provinsiale as plaaslike regeringsvlak is ononderhandelbaar. En Ntuli se regering gaan in die volgende 5 jaar fokus op ongelykheid, armoede, werkskepping, 'n volhoubare ekonomie en die uitwissing van korrupsie. In die Wes-Kaap sê premier Alan Windey, finansiële volhoubaarheid en infrastruktuurgeleide ekonomiese groei is van die provinsie se prioriteite oor die volgende 5 jaar. Windey sê omdat werksgeleenthede die basis is van 'n welvarende provinsie, sal alle pogings aangewend word om die werkloosheidskoers tot onder 20% te verlaag. Sekere oppositiepartye meen egter, daar is nie sterk genoeg op misdaad gefokus nie. We need to still see during this particular term, is the premier going to be serious about dealing with crime, for example, with involving communities in tackling crime? That was absent. Is the premier going to be very serious about reviving the township economy? Die kwessie wat hy aangeraak het oor infrastruktuur is positief. Ons sal ondersteuning gee in daardie verband. Maar ons het groot probleme met geweld in die provinsie, as ook werkskepping. Maar die PA sal môre volledig reageer op al die ander aspekte. Windey sê die provinsie sal voortgaan met sy beroep op die afwenteling van polisieeringshulpbronne om veiliger gemeenskappe te skep. In die Randburgse Landdroshof Wes van Johannesburg het die kruisondervraging van die eerste staatsgetuie in die aanrandingssaak teen die 8 voormalige lede van die BBP beskermingseenheid vir die derde dag voortgegaan. Die verdediging beweer dat die staatsgetuie op die noodlottige dag dronk was en het kommer uitgespreek dat die getuie nie al die besonderhede van die voorval kan onthou nie. Die getuie ontken dit egter en beweer dat die beamptes hom bewusteloos gelaat en weggejaag het na die aanranding. Die staat sal na verwagting die tweede getuie roep wanneer die saak môre hervat word. In die Bloemfonteinse Hooggeregshof sukkel die vermeende verkragter en moordenaar Tabo Bester om sy hofstukke te finaliseer. Regter Kekni Musi wou by Bester se regsverteenwoordiger, advokaat Lerato Moela, weet hoe hy met die saak wil voortgaan as hy nie al sy hofstukke ingedien het nie. 'n Geïrriteerde Bester het sy hand verskeie kere opgesteek totdat hy gevra is om die hof toe te spreek. Bester het gevra dat die hof moet ingryp by wat hy onbillike behandeling by die Gossie Mampuru korrektiewe sentrum noem. Die departement van korrektiewe dienste ontken die beweringe. Ons gaan net hierna voort met die jongste oor die herrie oor 'n mevrou Suid-Afrika deelnemer. Bly by ons. En nou die hoofstorie soos vroeër beloof. Minstens 5 mense is in Middelburg in Mpumalanga dood in 'n botsing tussen 'n bus wat skooliere vervoer het en 'n trein. Verskeie ander is beseer, van wie minstens 20 in 'n kritieke toestand verkeer. Van die leerlinge is vermoedelik onder die trein vasgekeer. Die ongeluk het net na 4:00 vanmiddag naby die Mafube nedersetting by die Arnold treinstasie gebeur. Volgens berigte het die busbestuurder van die toneel gevlug. Bekommerde familielede het hulle na die toneel gehaas om slagoffers te probeer uitken. 'n Paramedikus moes ingryp om die skade te beheer. The scene looks quite gruesome based on what they have told us, such that it is still very difficult for them to try to even determine the exact number of any other fatalities or the severity of the injuries sustained by the learner. But they are working very hard to ensure that they clear the wreckages as soon as possible. But safe to say, no one was injured from the train itself. The injuries were mainly sustained by the learners.
Die vakbond Federasie Kusatu het buite die kantore van Sea Harvest in Kaapstad betoog om werknemers se veiligheid op bote en gesondheidsbepalings in die werksplek te belig. Die protesoptrede volg na die sinking van die MFV Lepanto visserstreiler buite Houtbaai 2 maande gelede met 11 personeellede aan boord. 9 vissermanne is gered. Die tragiese voorval het die vissersgemeenskap en families van die vermiste vissermanne geruk. Soek- en reddingsoperasies was binne 72 uur gestaak en die slagoffers is doodverklaar. Kosatu soek egter steeds na antwoorde. If your family, you want to at least bury your loved ones, and the families haven't been given that dignity. So that is a concern for us. Also, the other thing we're very concerned about is the fact that the investigation hasn't been finalized. And so we want that to be finalized because we want to know what actually happened. Was the vessel safe? Kosatu meen daar word nie aggeslaan op werkers se veiligheid nie. En meen ook die werkgewer gee nie sy samewerking nie. We had numerous communications with the company with regards to what's happening. We even at one stage asked the company to give us a contact details of the families of those presumed drowned workers. So they refused to give us information. We then said no, they will first check with the workers themselves, the family members. Kosatu het aan die optoggangers gesê dat die maatskappy vroeër ingestem het om die griefskrif te aanvaar, maar het op die nippertjie van plan verander. Die woordvoerder van Sea Harvest, Anthea Abrams, wou nie op die stadium kommentaar lewer nie. Terwyl Suid-Afrikaners verdeeld bly oor die deelname van die 23-jarige Chidima Adetshina aan vanjaar se Mevrou Suid-Afrika kompetisie, sê die minister van Sport, Kuns en Kultuur, Gaitan McKenzie, dis nie verkeerd dat mense haar nasionaliteit bevraagteken nie. Volgens McKenzie sal sy departement ondersoek instel oor die toelaatbaarheid van haar deelname. Maar die adjunkminister van Binnelandse Sake, Njabulo Nzuza, sê sy departement het nog geen formele klagte ontvang om die aangeleentheid te ondersoek nie. Hi everyone, my name is Chidima Vanessa Onwe Adetshina, known as Chichi. I am an official Miss South Africa 2024 finalist. Die sosiale media plasing deur Adetshina het gelei tot 'n debat oor haar geskiktheid om voort te gaan met haar deelname aan Suid-Afrika se belangrikste skoonheidskompetisie. Adetshina is in Soweto gebore, maar haar pa is 'n burger van Nigerië. Volgens McKenzie is Suid-Afrikaners geregtig daarop om die egtheid van haar nasionaliteit te bevraagteken. She's not South African. We can't have representatives on the world stage. Where I am sitting now, I don't know. I am waiting for answers. But they say it's xenophobic when you ask the question. How can it be xenophobic? Intussen sê die departement van binnelandse sake, hy kan die saak slegs ondersoek indien 'n formele klag gelê word. Have we had a whistleblower maybe saying, look, let us investigate them? No, we have not received any complaint. Die EFF meen op sy beurt die geskiktheid van Adetshina om mee te ding moenie bevraagteken word nie, aangesien die organiseerders van die kompetisie heel waarskynlik die nodige omsigtheidsondersoeke gedoen het om haar status te verifieer. En nou 'n kort oorsig van hoe die markte om 5:00 vanmiddag vertoon het. Ons gaan net hierna voort met sportnuus wat steeds oorheers word deur die Olimpiese Spele in Parys. Bly ingeskakel. En vanaand groet ons met beeldmateriaal van die reuse veldbrand in die noorde van Colorado, ook bekend as die Alexander Bergbrand. Dit het vinnig oor meer as 2000 hektaar versprei en buite beheer gewoed. Dit het tot verpligte ontruimings gelei en dis waar ons moet halt roep tot môre aand. Totsiens.
hartlike welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, mooi weer kan verwag word oor die grootste dele van die land. Met enkele buie en donderbuie wat verwag kan word in die noordelike dele van die Vrystaat, dit strek tot in dele van die noordweste. Asook enkele buie wat verwag kan word in dele van Limpopo, strek tot in Mpumalanga. Lig tot matige wind kan verwag word kuslangs. As ons kyk na môre, wyd verspreide buie en donderbuie kan verwag word in die noordelike dele van die Ooskaap. Strek oor Lesotho tot in die grootste dele van die Vrystaat, asook in die oostelike dele van die Noordkap. Anders kan ligte enkele buie verwag word in die grootste dele van die binneland. Oggendmiskole kan ook verwag word in die Weskaap. Lig tot matige wind kan verwag word kuslangs met stormsterkwind wat verwag kan word aan die Weskus. Daar is verskeie waarskuwings uitgereik deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens vir winderige toestande asook hewige donderbuie en dit kan lei tot verwoestings in plaaslike nedersettings. As ons kyk, daar is nog 'n waarskuwing uitgereik vir veg- of veldbrande en dit is in die grootste dele van die Noordkap. Dan kyk ons nou na ons minimum en maksimum temperature. 'N Koel dag kan verwag word in die Gauteng. Dit is reënerig in hierdie provinsie. Pretoria te maksimum van 21 grade, Johannesburg se minimum daar is 6 met 'n maksimum van 19. Dan beweeg ons na Limpopo. 'N Koel tot warme dag kan verwag word, anders bewolk met enkele buie wat verwag kan word in hierdie provinsie. In Mpumalanga bewolkte toestande kan verwag word in die westelike dele van die provinsie met enkele buie, donderbuie. Sekunda se maksimum daar is 20 grade met 'n minimum van 8. Skakuza te maksimum van 25. Dan beweeg ons na KwaZulu-Natal. Enkele buie en donderbuie kan verwag word in die provinsie. Dit is ook bewolk en dit is koel tot warm. Durban het 'n minimum van 12 en 'n maksimum van 21. In die Ooskaap enkele buie en donderbuie kan verwag word met verspreide buie in die noordelike dele van hierdie provinsie. Anders is koud in hierdie provinsie. Dan beweeg ons na die Weskaap. Dit is koel tot warm. Ook sonnig in die binneland as ook sonnig in die westelike dele van hierdie provinsie. Vredendag se maksimum daar is 21 grade. In die Noord-Kaap, enkele buie en donderbuie kan verwag word in die grootste dele van hierdie provinsie, anders is sonnig in die westelike dele. Springbokke te minimum van 7 en 'n maksimum van 20 grade. Terug na die binneland in die Vrystaat, wyd verspreide buie en donderbuie kan verwag word in hierdie provinsie. Welkom met 'n minimum van 6 en 'n maksimum van 24. Bloemfontein se minimum daar is 2 met 'n maksimum van 22. Dan laastens Noordwes, enkele buie en donderbuie kan verwag word, ook wyd verspreide buie wat verwag word oor grootste dele van hierdie provinsie. Anders koel tot warm, Tosca te minimum van 5 en 'n maksimum van 29. Dit is nou van die weersentrum. Geniet die aand.